Hallo Wynand, dit is baie lekker om weer vandag hier by julle te kuier. Lekker om jou weer hier te hê, Gerrit, baie welkom. Wynand, wanneer ons kyk na die ekonomiese tye van vandag, dan druk het allemaal maar een bietjie. Watse raad het King Price aan boere wat op hulle korttermynversekering bietjie wil bespaar? Ja, weet jy Gerrit, die mens wil in vandagse tyd definitief nie onnodiglike premie aan versekering betaal nie. En daarom is die dae verby wat jy net so dik polis generies voor 'n boer kon gaan neersit het. Weet of dit vir 'n makelaar gegee het om hier te werk, om alles te dek. Jy weet, dit is, daar moet spesifieke dekking wees vir die boer en ons struktureer ons agriproduk so, dat ons daai by jou boerdery met sy spesifieke behoeftes, daai risiko's dek en sodoende vir jou die laagste premie kan gee met al daai gemoedsrus saam met dit. Ja, nou bo en benewens boerdery risiko's is daar natuurlik ook persoonlike risiko's ter sprake. Watse oplossings bied King Price aan boere in hierdie geval? Baie keer as jy nou jou boerdery verseker het, as dit nie waar het eindig nie, baie boere bly op die dorp, weet en daar het mens geboue dekking, huisinhoud nodig en motors. Wat ons gaan doen het, is ons het maak het moontlik vir die boer om sy huis wat daar in die dorp is, met die huisinhoud geboue, ouers wat ook iewers in 'n aftree oord bly, daar is motors wat verseker moet word en huisinhoud, kinders op universiteit het weer al daai risiko's wat hulle loop. Die boer kan dit alles onder sy boerderypolis insluit en sodoende net daai premie betaal en daar's nog 'n plek waar ons seker maak die boer kan spaar. Ja, en jy weet natuurlik, wanneer het kom by dekking, is daar risiko's en risiko's. Dit is seker ook net regverdig dat boere wat hulle risiko's beter bestuur, 'n beloning moet ontvang. Ja, dit is verseker so. Weet, hoekom moet jy dieselfde premie bly betaal as jy jou risiko's beter bestuur en minder eise het? Wat ons toe nou gaan doen het, ons het gaan kyk, ons gee die boer die geleentheid. Bestuur jou risiko's goed, kom in laag met jou eise, dan gee ons tot 15% van die jaarpremie terug vir die boer. So hoe lekker is dit? Wynand, so boere wat nou belangstel in hierdie tipe dekking, wat kan hulle alles gaan doen om dit in die hande te kry? Dit is baie maklik, die makelaars of boere kan net 'n e-pos stuur na agri@kingprice.co.za. Ons gaan 'n professionele persoon na jou toe stuur om te kom kyk wat is jou behoeftes, dat ons seker maak ons dek dit alles vir die laagste premie.